'N Elektrolitiese sel word opgestel om 'n ysterstaaf met nikkel te elektroplateer. Watter van hierdie drie stellings is waar? Die korrekte antwoord is D. Al die stellings is waar. Ons plateer die ysterstaaf met nikkel. So daar moet reduksie van die nikkelkatione plaasvind by die ysterstaaf. Die ysterstaaf waar reduksie plaasvind, is dus die katode. En as dit kom by elektrolitiese selle, dan onthou jy, dis jou laaste vraag, daar's min tyd oor, paniek. Positief is die anode. Positief is die anode en negatief is die katode. Negatief is die katode. So die ysterstaaf is in hierdie geval die katode en die katode is inderdaad die negatiewe elektrode. So stelling 1 is korrek. Stelling 2. Die metaalione in die oplossing ondergaan reduksie. Nou, ons het reeds bepaal dat die negatiewe elektrode, die katode, is yster en dit beteken dat die anode is van nikkelmetaal. Nou, wat gebeur by die anode? Die nikkel word geoksideer tot nikkel 2+ katione. En wat gebeur dan by die katode? Die nikkel 2+ katione, reduction is gain, ons gaan elektrone hier byvoeg en dit gee vir ons dan nikkel as 'n metaal. En daardie proses is reduksie. So die metaalione wat in die elektrolyt is, gaan reduksie ondergaan. Stelling 2 is ook korrek. En stelling 3, die anode is suiwer nikkel. Ons het reeds bepaal dat hierdie die anode is en daardie anode moet van suiwer nikkel gemaak word sodat die nikkelmetaal oksidasie kan ondergaan en nikkel 2+ katione kan lewer wat dan weer gereduseer word by die katode. So stelling 3 is ook korrek. Al drie die stellings in hierdie geval is dus waar en dit stem ooreen met opsie D.